Goeiemôre. Ons gaan vanoggend voort met die bespreking rakende die refugee program. Ek het nou gewag vir so 'n week of 2 vir die mense om vrae te gooi op my vorige video. En nou het ek die vrae bymekaar gemaak en dan kan ek vanoggend klomp vrae antwoord. En dan daarna kan jy weer vrae op hierdie ingooi wat ek sal voorberei en antwoord. Eerste vraag vra iemand, is dit veilig in Tennessee? Ek vermoed hulle praat in terme van weer. Is dit in terme van net bly en so, en dis veilig oralste in Amerika. Ons het nie crime nie soos wat jy het in Suid-Afrika. So niemand word getaak spesifiek net omdat hy blank is of wat nie. Daar is crime in die groot stede, obviously moord en die tipe van ding, maar dan waar jy bly, my dorp waar ek bly was nog nooit 'n moord gehad nie. En die grootste ding wat daar was 'n poging vir 'n bankrobbery, maar ons is gevang want hulle het probeer in die nag tellermasjien afbreek met 'n forklift en hulle het nie reg gekry nie, met hulle eie bakkie met hulle eie registrasienommer op onder kameras. So hulle is gevang, dis nogal funny gewees. Twee flippin' rednecks. Dit was funny. Maar whatever. Okay, nou in terme van weer vir Tennessee, dis veilig. Ons kry nou en dan 'n tornado wat deur Tennessee gaan. Suid van Nashville is suid en wes. Van Nashville af wes na Memphis toe, het jy kanse vir tornado's van 'n splat. En suid van Nashville, en dan noord van Nashville, ek praat nou van 25 myl noord van Nashville, is dit ook redelik plat, in die rigting van Clarksville, en daar kom daar partykeer tornado's deur, maar dis 'n hit en miss. Die kans dat jy een gaan kry in jou lewe, daar's altyd 'n kans, maar dis redelik min. Daar waar ek bly, is dit amper 0, want dis te veel heel. So, die enigste regtig probleem met weer in Tennessee is straight line winds partykeer. So ons kan nie wegspring van dit af nie, maar soos ek gesê het voorheen, regtig nie 'n groot probleem, jy nie noodwendig groot skade gaan kry nie. Volgende vraag, vra van die Appalachian Trail. Hy hoor mense verdwyn op daai. So hy vra van daai state rondom die self van North Carolina en Virginia en Maryland waar die Appalachian Trail loop. Hy het al gesien hoe baie mense verdwyn wat op daai trail gaan hike en so aan. Geëet word deur beere of wolwe, bergleeu's en goeters. Nee, dit is beslis nie. As daar iemand is wat verdwyn 'n jaar op daai trail, is dit mense wat van hulle eie uit wil wegraak. Dis miskien crime sometimes, maar aangeval deur wilde diere, baie min. Dis ons sien dit omtrent nooit op die nuus nie. So, en ek weet daar's programme wat gemaak word, die Supernatural, en ek weet nie die tipe van dinge nie, maar daar's baie bullshit op die internet in verband met wat gaan in Amerika aan. Daar was ook 'n selfe vraag, 'n vraag later, wat het ek al ooit iets soos Bigfoot of Dogman of so iets teëgekom met mense glo daaraan? Daar is, kyk, hulle maak TV-programme daaroor, en die Supernatural en goeters. So ek is seker, daar's sekere dinge wat gebeur, Supernatural, maar kyk, daar is op die oomblik in Amerika, ons is 360 miljoen bevolking, ten minste 340 miljoen, 330 miljoen van ons het selfone, smartphones met high definition kameras. Nog niemand kon ooit met high definition kamera op 'n selfoon 'n foto van Bigfoot gevat het nie. So daar is jou antwoord. Of Dogman of whatever ander hulle al van gehoor het. Maar as jy al glo is dit is fine, no problem. Maar jy hoef te worry oor 'n Bigfoot of something nie. Vraag van, ek het gepraat van shingles wat vir my dak afgewaai. Wat is 'n shingle? Is dit, okay, nou net vir daai quick vraag, 'n shingle, by ons, jou dak word met hout uitgelê, die hele dak vlak. En dan spyker hulle shingles daarop vas. Shingles is soos 'n rubber stuk materiaal, monteer op en fyn sand bo-op. Jy kry verskillende modelle en verskillende maak. Jy kry metaal ene ook. Dit is so omtrent 45 centimeter lank en 20 centimeter breed, sulke lang platte sit hulle net so oor, en dit lê oor mekaar, soos 'n dakteel. Maar dis 'n ligte materiaal, dit cover jou dak vir die oppervlakte, op die bo-oppervlakte is grof, dis soos sand wat met gom vasgesit is op die ding. En hy is monteer in goed belê, so hy's waterdig en so aan. En dit hou so 10 jaar of langer. Dit hang af watter kwaliteit jy insit.
maar ten minste 10 jaar. Meeste van die ouens wat dit op jou dak as dit waarborg het vir ten minste 10 jaar. En goedkoop om te vervang. So is daar 1 of 2 afwaai die gaan koop ene vir next to nothing, dollar something, en jy replace net daai een shingle wat gebreek het of afgekom het. So dis wat 'n shingle is, ons het my gevra het van dit. En jy kan jou hele dak laat uitklem met soos 'n sinkdak, as jy wil. Jy kan dak laat opsit met teels, weet, die teels wat ons in Suid-Afrika gebruik op ons dakke. Een ou het gevra, is die refugee program oop vir enkel lopende mense? Ja, verseker, is oop vir almal. Jy kan, dis maak nie saak hoe oud of hoe jonk jy is nie, en wat jou education is 'n refugee program. Jy escape van being prosecuted of agtervolg deur jou regering of in 'n bad posisie, so maak nie saak wie en wat jy is nie, dis 'n oop program en hulle kyk na elke liewe ou. En iemand vra, wat is die inkomste? Wat se inkomste as jy hier kom? Wat se inkomste moet jy hê vir 'n gesin van 4? Dit kan so min soos $3,000 'n maand wees en soveel soos $10,000 'n maand. Dit hang af waar jy gaan bly. So as jy in groot stede wil gaan bly in California, New York en daai goed, moet jy maar baie hê. As jy San Francisco, Seattle, daar noordweste daar moet jy baie geld hê, want daai plek is flippend duur om te die cost of living. Een van die girls wat vir my werk kom van Seattle af, sy's in die army gewees daar. Hulle het daar 3 keer meer betaal vir enigiets wat ons hier betaal. So in hier by ons in Tennessee byvoorbeeld, die Southern Central States is die goedkoper state hier waar ek is. Jy kan met 'n inkomste van $4,000 vir 'n gesin van 4 maklik sorg. Maklik. My huispaaiement byvoorbeeld is minder as $1,000 'n maand. Kos, ons is 3 in die gesin. Kos is minder as $600 'n maand. En dan water en ligte en die tipe van goed. Water en ligte by ons is so $60-50 vir water en $60-70 vir krag. So iets, so internet $30, telefone $25 'n lyn, so jy kan vir 3 lyne, jy kan vir 4 lyne $100 en minder betaal, unlimited vir alles. So dit is jou basiese uitgawes. Karpaaiemente, jy kan nou baie goeie kar koop, splinternuwe kar koop met 'n paaiement van $400 of minder 'n maand as jy nou moet kar afbetaal. En as jy hier kom, gaan jy definitief nie 'n lening kan nie, want jy gaan nie kredietwaardig wees nie. So wat jy doen is, as jy kan nie kom, jy eers maak 'n kredietkaart oop. Jy kan nie net 'n gewone kredietkaart, en dis een wat jy met geld opsit wat ons gedoen het. Jy sit $2,000 in die bank, dan maak hulle vir jou kredietkaart oop wat jou limiet $2,000 is. So jy gebruik vir jou eie geld en dan betaal jy dit elke maand terug en dan wil hulle sien hoe werk jou krediet. Ek het dit gedoen en binne 6 maande is my $2,000 vir my teruggegee en ek is oopgemaak 'n gewone kredietkaart en ek kan die kredietkaart gebruik elke liewe dag. As ek enigiets koop, betaal ek met die kredietkaart en ek gaan in die bank en daarna as ek by die huis kom en ek sal daai geld onmiddellik terug kredit skoon. My kredietkaart limiet was $5,000 byvoorbeeld. Jy gaan nooit oor $2,000 daarvan wat jy gaan gebruik nie, en jy maak seker jy betaal meer as die minimum elke maand, en so gaan jou kredietskoor net so op. Ek het my kredietskoor van 0 af opgekry na ver oor 750 toe binne minder as 'n jaar en 'n half. Nou jou top wat jy kan kry met jou kredietskoor is 850 en myne over nou die laaste 20 jare by 840 en op die hele tyd. So dan as jy 'n goeie kredietskoor het, dan kan jy goeie rentekoerse kry. Jy kan 'n kar koop met 0 down en 0 interest, omdat jy sulke goeie kredietskoor het. So daar's baie options. Maar 'n gesin van 4, laat ek sê, waar jy bly. Hang af waar jy bly, maar hier in Tennessee, $4,000 is genoeg vir 'n gesin van 4 om soos konings te lewe. En dit's my job alleen is $7,000 of so iets 'n maand of bietjie meer. So dis net ek, en as my vrou werk, kan sy 'n job kry vir selfe $5,000 of so. Nou jy weet, 2 sulke jobs, jy leef regtig baie gemaklik. Okay. Nog 'n vraag, is net sekere state oop vir die refugee? Ja en nee. So refugee program, jy kom Amerika toe, maar net sekere state het refugee centers wat hulle die refugees vat. So hulle gaan jou by een van hulle sit en jy gaan as jy in die program is vir die eerste jaar voordat jy jou green card kry, gaan jy maar waar jy jou kan skuif en waar jy jou kan plaas. So as jy niemand ken nie,
dan gaan jy hulle kyk na jou skills en kyk waar's die state, die plekke wat jou skills kan gebruik en sit jou daar, en die wat obviously refugee centers het. As jy byvoorbeeld familie of so in Amerika het, jy kan vir hulle sê, ek het familie wat in Tennessee bly, kan ek by hulle gaan bly? En hulle sal 'n plan maak om jou daar, as daai familie kan seker maak dit. So hulle gaan jou nog steeds cover as daar refugees mense naby is, maar jy kan nader in dit gaan bly. So dit hang af van die deel. Al wat jy moet oor worry, moenie oor dit worry right now nie. As jy kan kom, gaan waar jy is. Daai eerste jaar gaan jy deur die refugee program tot jy 'n green card het. En sodra jy jou green card het, kan jy gaan werk en bly net waar jy wil. En nou vra van hier in Tennessee veral, wat van muskiete, spinnekoppe, muggies, jy weet, daar's insekte oralste oor die wêreld, hier by ons ook, muskiete, daar is, moenie worry nie, hier is nie malaria hier nie. Jy spuit jou maar mosquito repellent of iets as jy in die aande uitgaan, dan hulle plaai jou nie. Ek is nog net 1 of 2 keer in die laaste 17 jaar deur 'n muskiet gebyt. So dis nie groot nie, is ook nie baie lang af, maar daar is plekke, Florida, as jy daar gaan, of Alabama, by die waar die morasse is, daar gaan jy definitief baie muskiete en insekte kry. Jy kan in die aande baie sulke goed sien, maar dit is soos enige plek, jy sit maar nie veel beskerming op. Spinnekoppe hier, spinnekoppe, maar is nie 'n groot probleem nie. Hier is nie baie giftige spinnekoppe of baie giftige slange en goed en sulke goed nie, so moenie worry oor die dierelewe of daai insekprobleme nie. Ek seker as plekke in Suid-Afrika wat jy meer oor spinnekop en goed worry as wat jy hier sal worry. Iemand het gevra, hoe is die IT jobs en hoe is die kerke en so aan? Jobs is oral beskikbaar. Enige blerrie job. Hier is soveel oop jobs. Dit is net nie snaaks nie. IT is 'n groot veld wat uitbrei, so jy kan dalk moeiliker by IT inkom byvoorbeeld, want dit is so die supply is redelik groot. Die aanvraag is ook baie groot, maar as jy die kennis het, gaan die mense jou vat, dis verseker. Jy ons vra oor kerke, man, my dorp is klein. Ons is 10-15,000 mense in die dorp, daar is 51 kerke in my dorp. Kerke is oralste. Die mense hier so veral in die suidelike is skool die Bible Belt. Die mense is hier sterk op hulle kerke, jong. So in al die tipe verskillende kerke wat jy kan kry is daar. NG Kerk is hier so, die Methodist Church. Daai tipe kerk is hier so. As jy Pentecostalist is hier so. Al die tipe kerke wat jy kan kry is hier so, en dis regtig nice. Jy sal definitief die kerk van jou keuse kry naby waar jy bly. Daar's kerke oralste. Skoolsisteem en universiteite. Skoolsisteem, private, public school. Die public school is verniet. Ek dink jy betaal $15 'n jaar, that's it, vir public school. Dan is die skool verniet, jou busry is verniet, jou kinders word voor jou huise deur opgelaai en afgelaai by die skool, en terug, en dan daar's 'n program ook vir, as jy onder 'n sekere inkomste is, eet jou kind verniet by die skool lunch, en breakfast en lunch eet jy verniet by die skool, as jou inkomste onder 'n sekere level is. As hy tussen 'n volgende level is, betaal jy iets soos $2 'n dag, en as hy bo 'n sekere level is, dan sit jy jouself, jy sit vir jou kind geld in sy rekening en hy eet by die skool, of hy vat toebroodjie skool toe, soos ons mag gedoen het. Maar hulle sorg daarvoor, skole is verniet, dis die public schools, daar's nie 'n probleem met die skole nie, jy moet net kyk, as die dorp waar jy gaan bly, jy kan online gaan en kyk wat is hulle rating, die dorp waar ons bly, is die skole se ratings, meer as 8 uit 10 uit, dan die skole in Nashville, public skole in Nashville, is 4 en laer, maar dis die populasie, die Nashville se populasie is meer swart, so in obviously waar hulle is, vir een of ander rede is daar 'n probleem met hulle skole, hulle kan hulle nie gedra nie, maar by ons is die skole fine, no problem. Universiteite, Tennessee, jou eerste 2 jaar as jou associate's degree is verniet, jy doen, jou eerste 2 jaar kry jy verniet, nie in al die state nie, maar in baie state is jou eerste 2 jaar verniet, party state is jou hele 4 jaar verniet, maar daarna jy kry baie, scholarships en so aan. Die universiteite kan duur wees, jy met ons shop. En dan ook moet ek by, is die universiteite soos Suid-Afrika, 1 in Bloemfontein, 1 in, Pretoria, 1 hier is universiteite oralste. So in Tennessee byvoorbeeld is die 1, 2, 3, 4, 5, 6 universiteite of so. So jy gaan naby 'n universiteit kan wees. Nee, is meer as 6, sorry. Maar jy gaan naby 'n universiteit kan wees. Hulle is oralste. Of jy kan online universiteit doen, van jou huis af. Dis wat ek gedoen het. Maar ek het eers universiteit toe gegaan tot ek 40 jaar oud was. Ek sal dit vir niemand rekommendeer nie.
So my meestersgraad gedoen in 6 jaar, tussen ek 41 of 40, nee, ek was 42 al gewees, 42 to 48, toe maak ek eers klaar met my meestersgraad. Ek sal dit nooit aanbeveel nie, as jy moet voltyds werk en voltyds swaar, werk jy lekker nie. Maar ek sterm klaar. Dan, ja, dit was die vraag. So, basically, dis die info wat ek het vir vandag, die vraag wat gekom het. Gooi maar nog vrae op hierdie video, en dan sal ek voorberei en so oor 'n week van nou af ekstra vrae wat daar uitkom weer antwoord. Wel, dis Vrydagoggend hier by ons nou, 8:30 in die oggend. Sien uit na die naweek, 'n bietjie gaan vlieg vanmiddag, en dan die naweek is ons hot en stikkie weer. Maar geniet die res van die dag, sien julle weer volgende week. Baie dankie.